Wat 'n heerlike Vrydag en hier is hy, die Koekie Tannie. Megan, hallo Megan. Hallo. Lekker om met jou te kuier vanmôre van die Cookie Jar af. Hoe gaan dit met die Cookie Jar? Alright. Goed. Lekker. Goed, ja. Mooi om te hoor. As jy 'n lekker koekie wil bestel, Google hulle. Dan, gepraat van koekie. Ja. En dit is ook al amper 'n verjaarsdagerige tema, want Jennifer verjaar so. Hier is nou 'n paar goed wat ek sukkel om met mekaar te versoen. Dus kom ons wees nou maar eerlik, lemoen en koek. Ek is nie, ek weet nie. Ja. Wat maak ons vandag? Ons maak 'n resep wat ek gekry het. Ek was bevoorreg genoeg om te reis hierdie vakansie. Jy was die hele Europa vol. Ek was, ja, en ek het 'n resep gekry by Adelaide, se familie Adelaide is in vriend. Australië. Maar sy bly in Portugal en dit is toevallig haar verjaarsdag ook vandag saam met Jennifer. Praggies. En haar Wat is die bynaam tannie is Adelaide. Ja. En hier is ou vrou se lemoenkoek. Ou vrou resep. se lemoenkoek. Ja. Dis die ding nou. Dis wat ek hom gedoop het. Nou maar lekker. Wys ons, hoe werk Hier hy? gaan ons. Okay, so ons het 3 eiers. Drie. Ek gaan die hele resep natuurlik vir almal met almal deel na die tyd. Nou, absoluut. Maar Waar? YouTube, op Instagram. Hy sal ook onder hierdie wees op YouTube. Ja, As hierdie wil oral. kyk op YouTube later, hy sal onder wees. Ja. So ek het die resep gevat en hom gehalveer, want ons gaan nou nie so baie eet Korrek. nie. Peer eet nie hierdie nie. 3 eiers. Ja. Ek het die eiers gehalveer. So daar's jou eier geel, eier Halveer, wit. nee. O, okay, goed. Geskei. Geskei. Ja. Okay, en dan het ek 75 ml olie. Ja. Dan het ek die lemoen gevat en hom bietjie gerasper. En dit is nou die skil. Ruik baie lekker. Dan het ek 'n halwe koppie lemoensap. Lemoensous. Daai eie, daai lemoensap. Lemoenbloed, ja. Goed. Dan het ek 'n koppie meel en 'n koppie suiker en 'n teelepel bakpoeier. Teelepel bakpoeier. Koppie Dis meel, dit. koppie suiker, teelepel bakpoeier. Dit is dit. Hoorie, so die skilbesigheid gaan ons nou oor gesels. Maar Ja. hulle sê die lemoenskil werk, maar jy moet nie die wit van die lemoen rasp nie. Natuurlik, Jy want moet dit anders dan raak hy bitter. Jy sien, mense weet dit nie altyd nie, want die wit is die bitter deel. Ja. Die oranje deel is nie die bitter. Nou klits jy daai eiergele met Ek die klits olie. die eiergeel en nou sit ek die olie by. Ja. En dan hierdie is basies, weet ek mag dit seker nou nie sê nie, nê? Maar is 'n voeterby resep. Ja. O, dis 'n moe, ja. Ja. Een van daai resepte. Hoeveel skil is daai nou weer? Omtrent Is omtrent so eetlepel, eetlepel skil. maar Fyn. na smaak. En nou gaan ek al hierdie daarin sit. Koppie meel, koppie suiker, eetlepel, Gaan jy vir ons aangaan met die teelepel. Maar ek sal Ja, assistent, jy moet 'n Ek kry ook al die behoorlike swaar werk. O, nou in lemoensap ook. Ja. Nou gaan ek spat, dit gaan gemors nie. af. Hierdie ding is net aanroer, besig. hou Ek net is aan. bang. Ek het vrees in my. Jy sal nie verstaan nie. Hou net aanroer. Ek vertrou jou 100%. Hierdie jaar vertrou ek jou. Gaan die frekwensie bietjie opstoot. Kyk nou daar, kyk net hoe mooi. Nou mooi, dankie. Hulle sê dit Kyk altyd net. as hulle my in die straat sien afloop. Kyk hoe Kyk hoe mooi. Nou sê, Kyk nou daar. Lekker beslag wat ons daar het. netjies. Sien jy? Ek ben steeds bekommerd oor die lemoen hier in, maar alright. Vertrou my net. Jy sal my moet oorwen vandag. Vir eens in jou lewe, okay. Daai lyk vir my goed. Fantasties. Okay. Kyk hoe mooi lyk dit. Kan jy dit ruik? Ruik dit lekker? Ek wens ons Dit ruik kykers so kon baie ek wens lekker. ons kykers kon dit nou Baie ruik lekker, ook. mm. So nou die volgende deel wat ons gaan doen is, onthou ek het nou 'n bietjie Die skelmpies voor die tyd het ek Die ons eierwit eierwitte gaan staan en gaan opklits. klits. Het jy okay? suikertjie bygesit by daai Nee, eierwitte? ek het nie. Nee. Okay. Glad nie. Oeh, hierdie uitjie gaan wegrol. Haat ek nou net meer bakpoeier in my vinger afgelek as enigiets anders. So, nou wat ons gaan doen is, ons gaan die eierwit vat en dit invou. Okay. Goed. So nou vat ons die eierwit en ek sit die eierwit in. Die rede hoekom ons dit doen is ons wil hê daar moet lugborrels daarin wees. Aha. Goed, dit moenie 'n swaar koek wees nie. Jy kan nou natuurlik enige pan gebruik wat jy wil, maar die mees tradisioneelste pan lyk so, kristalpan wat 'n lekker ringpan is met 'n gaatjie in die middel. As jy nie so iets het nie, kan jy 'n gewone pan gebruik en net 'n glas of 'n koppie in die middel sit. Mense wat 'n groot ringpan het, Ja. groot koekpan met 'n ring. Dit gaan natuurlik seker obviously die tyd wat dit vat. In die oond net gaan wissel, maar maar dit werk ook lekker. 'n Lemoenring koek is mos nou 'n lekker ding. Dis tradisioneel. Ja. 100%. So al wat ek doen is ek vou letterlik Nou net die eierwit in, kan jy sien hy word so lekker ingevou, inderdaad, ingevou. Ek doen nie dit nie. Soos ek nie. As ek dit doen, dan raak ek ontslaaf van al die lugborrels wat ek nou binne in die eierwit gesit het. Een van die kinders by my huis het sjokoladekoek gebak gister en dit gedoen. Daai ding is plat. Hy is droog en taai. Asof jy oor hom gery het. Ja. Maar ek gaan dit nie vir hulle sê nie, want ek hou van die suiker, so ek hou aan met eet. Kan jy dit vir jou kinders sê nie, Peer? Jy wil hê hulle moet aanhou bak. Korrek. Right, ons het 'n minuut oor. Waar gaan ons heen? Kom. Ons roer 'n bietjie. Ek wil jou nie aanjaag nie, maar ek wil jou aanjaag. Verstaan wat ek bedoel? Nee, ons het meer as genoeg tyd. Okay, dis 'n maklike resep. So, wat ek nou sou voorstel is, as jy pan gebruik, ja, kan jy jou pan met olie smeer of met botter. As jy nou regtig wou, as jy nou jy kan dit met kleef met daai fantastiese blik. Daai blikspuit. Die olieblik, ja. Ja, die olieblik. Sien jy hoe mooi lyk dit nou? Lekker fluffy. Heerlik. Maar ek is altyd so bang jy laat die lug uit. As jy nou meer peter daarmee, dan gaan die lug uitkom. Maar man, jy die vou help daarom nou. Jy sien, ek doen dit nie te veel nie. Sien, en kyk nou die lemoenstukkies binne-in. Ek is bekommerd oor dit, ja. So nou, ons het ons pan hier. Hierdie hoef jy nou natuurlik nie te spuit nie, want dit is ja, hy dop hom so. Plastiek. So al wat ek nou gaan doen is ek vat my lepel. Ja. En ek vat my beslag en ek kan letterlik van my beslag insit. Wat ek sou voorstel... Hoe lank moet dit in die oond wees? Hierdie 180 grade, omdat die pannetjie klein is, sou ek voorstel 20 minute maksimum. En ek sou sê toets dit asseblief. Okay. En dan lyk dit so. Dis die besigheid. Ja. Dis die beker breek hy. En kyk. Hy is baie fluffy, dis lekker. Wat kan jy mens lemoensappie oordruk of moet jy nie? Jy kan as jy wil, aangesien jy nou nie van lemoensap hou nie. Dit ruik heerlik. Ek worry net altyd die skil. Altyd. Ek dink iemand het op 'n stadium van die skil wit gerasper en dis waar ek my gly gekry het. Seker maar dit was dit bitter. Ek wil hier met dit proe en vir my sê hoe soet. Dis nie soet nie, nee. Vir dis nie so erg nie. Is ek besig om jou arm te draai? Ek weet nie of jy so ver sal gaan nie. Is ook nie so erg soos die vorige lemoenkoek wat ek gehad het nie. Baie dankie, Megan. Dit is 'n plesier. Megan van the Cookie Jar, dankie vir jou lekker lemoenkoek. Ou tannie se Ou vrou. Ou vrou se resep, al die pad van Portugal af. Baie dankie vir dit. Hierdie is ek sien nogal lekker. Jy sien. Sy het my gewen. Dankie Megan, jy is 'n regte mens. As ons terugkom na advertensiebreek, gesels ons met 'n Suid-Afrikaanse musiekikoon. Jannie de Tooy is hier en saam met Danielle Botes. Ons praat oor hulle nuwe liedjie wat hulle gaan launch. So vat 'n hapie van jou eie kos. As 'n chef nie sy eie kos eet nie, dan sou daar sy 'n dominee moet kan whisky drink en 'n dokter moet cholesterol hê en 'n chef moet hulle eie kos kan eet. Ons is nou weer terug.